Goeiedag, lieve vrienden. Welkom bij Graydien Gemeente se aanlyn erediens. Ons gebed is dat jy vandag weer eens een ware ontmoeting met die Here Jesus sal hê. Baie welkom en baie dankie dat jy weer is, Corona Jai. Hè? Ken jy hom? Hè? Okay, nee, is goed, kom staan som hier langs my. Ek wil met jou een bietjie deel en vir jou op een praktische manier wys wat Jesus vir ons gedoen het. Is dit reg? Jy sien, in een sekere sin kan ons nou sê, hierdie is ek en jy en elke ander mens wat hier is. Ons is hierdie ou proppie, soos hierdie ou proppie. En God het ons gemaak en ons in die wêreld kom sit, nee? En die wonderwerk was dat daartoe nog geen sonde in die wêreld was nie. Niks. En toe gebeur daar 'n ding. Weet jy wie was die een wat alles kom deur mekaar krap het? Ek hoor iemand sê, net so, dit was Eva. Ja, alles het begin by ou Eva. Nee? Arme Eva. Ja, jong, en ons ou manne het nie ver agter gestaan nie. Ons is somme ook gauw-gauw by die hele gemors ingesleep, nee. Ja, en toe kom sonde in die wêreld. Dis sonde. Kyk net wat gebeur. Toe kom sonde in die wêreld. En dit maak ons sommer vol sonde. Lelik en vuil en allerhande lelike goeders, nee. Ons doen lelike dinge, ons raak kwaad vir mekaar en ons vloek en skel partykeer en ons maak mense se harte seer. Nee, dit is wat sonde kom doen het. Maar jy sien, toe kom Jesus, wat die lig vir die wêreld is, na die wêreld toe. En wat gebeur toe? Hy gaan sterf aan die kruis. Kyk nou mooi wat gaan gebeur. Nee, jy kan nie dit doen nie. Maar kyk hoe styg hy. Sien jy? Kyk hoe styg hy. Hy vat, Jesus vat al die sonde aan die kruis wat in die wêreld was. En hy vat dit weg. Hy vat dit op hom. En soos wat hy hier, daar is net te veel water in nou. Maar andersin sou hy al die water opgesuig het tot in hierdie beker. En daarmee sou ons kon sien, het Jesus al die sonde in die wêreld weggeneem. Is dit nie wonderlik nie, nee? Nou is ek en jy verlos daarvan en kan ons as nuwe mense lewe. Weet jy hoekom het hy dit gedoen? Johannes 3 vers 16, ken jy daai teks? Want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enigste seun gestuur het, sodat elke een wat in hom glo, nie verlore sal gaan nie, maar wat sal kry? Die ewige lewe. Is dit nie wonderlik nie, nee? Dankie dat jy my kom help het. Laat dit goed gaan. Daar is hy. Dankie. Goeiedag, lieve vrienden. Welkom bij Graydien Gemeente se aanlyn erediens. Ons gebed is dat jy vandag weer eens 'n ware ontmoeting met die Here Jesus sal hê.